Snacks is een compilatie van totaal verschillende comediestijlen. Ons het gedink dit sal baie lekker wees om 5 baie talentvolle mense of acteurs op die verhoog te sit, komedieacteurs en scherp skertsers. Melt en Hannes is sulke goeie stand-up mense en Kosie wou een medium gehad het vir hulle. Elke aand wat ons hier is, dan sien ek iets verrassend. So, dit is nie asof ons net by diezelfde sketse, diezelfde sets, diezelfde idees, hier is weer heeltemal nuwe goeders hier in die. Ek weet nie, ek dink die lekker ding van Afrikaanse stand-up comedy is, het is besig om verskriklik te groei. Die goed het gebeur in Afrikaanse stand-up comedy op die oomblik, is vir my verskriklik wonderlik. Dit is regtig vooruitgang. Ek glo dat mense huil min of meer allemaal oor dieselfde goed. Maar hulle lag nie altyd oor dieselfde goed nie. Wat vir een snaaks is, is vir 'n ander een verbode. Maar het is eintlik aan die einde van die dag alles net lag in dieselfde en jy moet jou instink gebruik en jou core talent om te kan aanvoel wat soos anders hulle dit noem en meld die skerp skertsers, is dit nie woord? Ja. Hoe die room is, soos hulle sê, hoe jy voel, wat, hoe die gehoor is. Ek dink mense is miskien nie so konservatief soos wat mense baie keer sal dink hulle is nie. Maar jy moet dit ook nie oor of onderskat nie. Ons, jy baie keer stamp jou kop teen 'n konservatiewe kraag. Baie keer is ouens daai tyd, nee man, mens kon sien julle wou, onthou ons nog altyd mense gaan, ons kon sien julle wou stouter, julle moet stout wees, weet ek. Ek het geweldig baie respek, regtig waar, vir elkeen sy talent. Ek meen, ek werk nou al baie jare saam met Toby, maar sy fisiese komedie is vir my iets wat uitsonderlik is, want daar is nie baie mense wat fisiese komedie kan, om net oor 'n verhoog te loop en byna niks te doen nie, en mense lag, that is skill. Dit is jare en jare en jare se tegniek en instink en talent en daai ekonomie daarvan is my besonder. Liz het al verskeie van haar sketse verander. Jy weet, sy probeer iets en dan skryf sy sommer die volgende aand skryf sy sommer 'n nuwe ene. Ek werk met talentvolle mense. Alle humor, alle komedie spot met iets of iemand, 'n situasie, 'n something. So, sekere mense gaan oor sekere goed offended wees. De helfte van het is om dinge te probeer en te kyk of het werk. En dan op 'n stadium bereik mens 'n punt waar mens kan identifiseer wat werk en dis hoe jy 'n set opbou en so. Om in 'n artistieke veld te werk wat eksklusief meeste van die tyd oor lag gaan, impliseer dit mense die hele tyd lag in elk geval. Ek dink ek lag vir baie dinge. Ek hou van platvloers humor. Dit is soos 'n boksie met 'n verskeidenheid van lekker goed. Mense gaan sê hierdie een is my geliefkoosde een en ek hou niks van daai een nie. En mense gaan daaroor stry. My humor het nogal verander soos wat ek ouer geword het. Ek lag nie vreeslik meer vir die ou wat gly op die piesangskil en val nie. Ek weet nie hoekom nie, ek dink het is te naby aan my. En ek lag vir slim goed. Ek hou van af humor, Karen. Wat is af humor, Kosie? Wat mense gewoonlik nie verwag nie. Dit is baie Brits, ek hou van Britse komedie en ek hou nog iets van as dat pyn is. Lag met 'n traan. Lag met 'n traan. In terme van, dis nie die obvious val voor jy lag. Ek is soos Toby, ek hou van slim. Ek hou van slim snaak. Ek weet nie, eerlike humor. Ek weet nie, ons werk baie saam, ons lag nie noodwendig vir dieselfde goed nie. En ek dink dis wat dit so lekker maak, as jy probeer. Ek weet, ek is baie kinderagtig, baie keer. Ek is nog steeds 'n fan van iemand wat val. Gee die glas deur vasloop. Ja, baie dinge, ek vind baie dinge snaaks. Ja, ek moet sê, dit kom enige iets, donker, iets pretty obvious kan vir my snaaks wees, drop van stuit, is iemand wat val, ek weet, ek lag vir mense. Ja, maar dit is wat, funny. Ja. Dit is iemand val en dit hoe hulle reg nou. Hoe ek lag vir ek kinders, diere, ek dink, soos Willie altyd sê, dit is net amazing en 'n eer om mense te kan laat lag. So, it's nice to laugh, so kom lag.
Eerder as wat ek sê, ek lag vir spesifieke goeders, het ek spesifieke mense waarvoor ek lag. Ek vind komediante soos Bill Hicks of Jack D of Toby of jy weet, dus ek soveel het, maar komiese akteur soos jy en jy styl van jy werk, dit is snaaks. En dit is baie keer van die mense se idees wat vir my amper meer snaaks is as wat die idee self is. Die naam verskrikkelik het verlede jaar in skrikkeljaar gebeur, so dit is verskrikkelik. Mense besef het nie, maar anyway, dit is verskrikkelik jaar. Kyk hoe smile aan is. Ek weet nie, nie is 'n gralla.